Kan jy nou meer? Dit is tyd vir ons laaste boekinsetsel hierdie jaar in samewerking met Graffiti Boeke by Zambesi Junction in Montana, Pretoria. En Leonie van Rensburg het besluit om vanoggend weer hier by ons te kom kuier. Leonie, baie welkom. Goeiemôre, baie dankie. Nou ons kyk vanoggend na die top boeke van 2025 na aanleiding van die feit dat ons nou aan die einde van die jaar is, die feestyd lê voor en jy staan ook 'n kans om al 5 hierdie boeke wat ons vanoggend bespreek ter waarde van R1800 te wen. Al wat jy moet doen is om ingeskakel te bly vir die kykersvraag. So skryf sommer so lank hierdie nommer wat nou onder aan jou skerm verskyn neer en dan moet jy 'n WhatsApp stuur, 'n WhatsApp boodskap, nie 'n SMS nie, met jou antwoord en wie weet, jy is dalk net die wenner. Maar jy kan ook elke boek wat ons vanoggend bespreek aanlyn bestel by graffitibooks.co.za. Leonie, met watter een begin ons eerste? Ons begin vanoggend met Déjà Vu van Jeanette Paul. Nou, ons weet almal nie een van hierdie boeke is splinternuut nie, maar ek het gedink dit is die topboeke van die jaar, so dit kan dalk weer in die kerskouse beland. Ek is seker mense het nog nie gelees nie. Nou, in Déjà Vu gaan Sabet Meyer na die Sheldon Manor om navorsing te doen vir die krimieskrywer Wilbur Sheldon. En dan ontdek sy dat die skatryk Sheldon familie geteister word deur vreemde sterftes. Eers verdrink die oudste kleinkind en jare daarna sterf 7 familielede op een dag. En slegs die onbekwame Keith en die bejaarde matriarg Ethel bly agter. En dan kort na Sabet se aankoms gebeur daar nog 'n ongeluk en ou geheime word oopgevlek. En saam met Wilbur en die aantreklike Liam Sheldon moet Sabet die waarheid ontrafel voor nog iemand sterf. So dit is 'n heerlike boek vol intrige en romans en goed. Déjà Vu van Jeanette Paul, dit word uitgegee deur Lapa en kos R360. Goed, volgende boek. Dan 'n heerlike liefdesroman. Daar is, soos Sofia gesê het, sy wil net 'n bietjie vir 'n verandering 'n vrystorie skryf. Niks fancy nie, net 'n lekker storie en dis presies wat hierdie is. Nou Janie is 'n doodgewone meisie en sy reël haar eie verjaarsdag wegbreek Parys toe. En dan word sy op die lughawe in die steek gelaat. Maar daar ontmoet sy vir Max, die seksie, selfversekerde man vir wie sy geen ooghare het nie. En dan in die romantiese betowering van Parys ontdek hulle 'n onverwagse diep verbintenis. Maar Janie glo dit is net 'n sprokie, iets wat gaan eindig wanneer sy teruggaan na Suid-Afrika. Moet sy haar hart van hom onloswikkel of wag daar vir haar 'n groter, blywender liefde, 'n verhaal wat dalk in die sterre geskryf is? Sterre is vir altyd deur Sofia Kap word uitgegee deur Boekdiva Uitgewers en kos R360. Goed, ons beweeg aan na die volgende boek toe. Dan 'n boek wat ek geweldig geniet het, Leeumens van Rudy van Rensburg. Hierdie handel oor die skatryk tweelingbroers wat 5 jaar gelede verdwyn het en hulle geraamtes word uit 'n veld opgediep. Dan op aandrang van die Wes-Kaapse polisiehoof moet Cassie en Roy die saak ondersoek, maar dit moet in die grootste geheimhouding plaasvind. Is 'n stikdonker onderwêreld waar antieke voorwerpe miljoene rande op swartmarkveilings behaal, duld geen inmenging nie. So daar is geweldige klomp karakters en geskiedenis en soos jy hou van 'n bietjie spanning met baie geskiedenis en daai tipe van ding, is hier Leeumens definitief jou boek. Geskryf deur Rudy van Rensburg, uitgegee deur Quellerie en kos R365. Goed, die vierde boek vanoggend. Die vierde een is Die Drie Weduwees van Irma Venter. Nou die karakter in die boek wat van hierdie reeks van Irma is Ami. En Ami weet sy gaan eendag vir Paul de Jager, die afgetrede polisiegeneraal wat Alzheimer's het, moet groet. Maar sy het nie sy laaste versoek verwag nie, om saam met sy 3 eksvroue 'n ou onopgeloste verdwyningssaak te ondersoek. In 1999 het 'n 15-jarige seun, Eberhard Gous, eenvoudig spoorloos van die Pretoria Moot verdwyn. En wanneer Ami die seun se ma ontmoet, word sy teen haar wil al dieper in 'n netwerk van halwe waarhede en leuns ingetrek. En dan verdwyn nog 'n kind. Die Drie Weduwees deur Irma Venter, uitgegee deur Tafelberg en hy kos R350. Die laaste boek vanoggend? Die laaste boek is niks minder nie as Dion Meyer en sy nuwe boek se titel is Scorpio. En hierdie is natuurlik 'n griesel en 'n Vaughan Cupido boek. Griesel word na Aidasvallei ontbied nadat 'n private speurder dood in sy motorhuis gevind word. Cupido, wat die slagoffer se boesemvriend was, is oortuig dit was moord en hy dring daarop aan om te help. Maar elke leidraad loop dood en Won word intussen tyd met 'n skynbaar onbenullige brandstigtingssaak opgesaal. En dit is die vonk wat die hele saak laat ontplof en wanneer die poppe regtig begin dans. Scorpio deur Dion Meyer, uitgegee deur Iman Rousseau en kos R375. En ons het in die winkel het ons getekende eksemplare beskikbaar van Dion Meyer, van Irma Venter se Drie Weduwees, as ook Sofia Kap se Sterre is vir altyd. So as julle graag 'n getekende eksemplaar wil hê, laat weet vir ons. En dit is natuurlik altyd, ek bedoel enige boek is altyd, wel miskien moet ek nie sê enige boek nie, maar die meeste boeke is altyd 'n baie goeie Kersgeskenk. Absoluut, ons het op die oomblik 'n geweldige klomp kinderboeke wat op uitverkoping is vanaf omtrent R35. Soos daar kinders is, daar is nie fiksieboeke, daar's lieflike boeke. Ek dink byvoorbeeld aan die Anglo-Boereoorlog in kleur, die volume 2 wat uitgekom het. Daar is Herman Lengsien se kookboeke wat sopas die Gourmand Prys gewen het. So daar's regtig iets te kus en keer vir elke kies en te keur vir elke leser. So kom maak gerus 'n draai by ons in Zambesi Junction. Leonie, baie dankie vir al die boeke wat jy vanjaar met ons gedeel het. Ons waardeer dit regtig baie. En ja, ek is seker daarvan dat julle 'n hele paar inskrywings gaan hê vir hierdie 5 boeke ter waarde van R1800. Wat is vandag se kykersvraag? Ek dink kom ons vra 'n baie moeilike vraag vandag. Goed. Kom ons vra, wie is die skrywer van Scorpio? Sjoe, dit is baie moeilik. Ek dink dit is baie moeilik, maar baie dankie. So al wat jy moet doen is om jou WhatsApp boodskap nou na die nommer wat nou onder aan jou skerm verskyn te stuur. Onthou, baie belangrik, moenie 'n SMS stuur nie, 'n WhatsApp boodskap. En jy kan 'n kans staan om al 5 hierdie boeke ter waarde van R1800 te wen. Ek dink dit is perfek vir enige Kerskous. En daarmee dan die einde van Op Dieselfde Bladsy. Onthou dat jy ook al hierdie boeke kan gaan bestel by graffitibooks.co.za.